Môre mense, ek is TJ hier uit die Kalahari en hierdie is my oggendstiltyd waar ek uit die Bybel uit lees en vanoggend begin ons Genesis 6 vers 1. Met die tyd het die mense op die aarde baie vermeerder. Daar is ook dogters vir hulle gebore. Die godeseuns het opgemerk hoe mooi die dogters van die mense was. Hulle het van hulle as vrou gekies. Toe sê die Here, my gees sal nie vir altyd in die mensdom wees nie, want hulle is sterflik. Voortaan sal hulle leeftyd hoogstens 120 jaar wees. Nou ek neem aan hierdie godeseuns wat die Bybel van praat, was eintlik engele. In daardie tyd en ook daarna was daar reuse op die aarde. En telkens wanneer die godeseuns gemeenskap met die vroue uit die menslike geslag gehad het, is kinders gebore wat helde geword het en wat in die ou legendes vermeld word. Die Here het die omvang van die boosheid van die mens op die aarde raak gesien. Hy het opgemerk dat hulle gedagtes gedurig sleg was. Die Here was spyt dat hy die mens op die aarde gemaak het. Dit het hom diep bedroef. Daarom sê die Here, ek sal die mensheid en alles wat ek gemaak het, heeltemal uitwis van die aarde. Saam met hulle sal ek ook al die diere, klein en groot, ook die voëls vernietig, want ek is spyt dat ek hulle gemaak het. Maar die Here was Noag goedgesind. Wat nou volg, is die geskiedenis van Noag. Noag was 'n opregte man, die enigste onberisplike persoon in daardie tyd. Hy het God se wil deurgaans uitgeleef en 'n noue verhouding met hom gehad. Noag het 3 seuns gehad, naamlik Sem, Gam en Jafet. Tot sover. Kom sluit gerus weer môreoggend by my aan. Net so na 6, dan lees ons verder.